Ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in eeuwigheid en nie laat vaar die werke van sy hande nie. Die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus onze Heere, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Lieve gemeente, kom ons sing gesang 39. Gesang 39 en ons gaan sing vers 1 tot en met vers 3. Lof sing die Heere, buig voor hom neer, bewys aan hom die eer. Laat elke mond hom loof en prys en hom erken as Heer. En hom erken as Heer en hom, ja hom, erken as Heer. Kom ons sing vers 1, 2 en 3 tot eer van die Heere saam. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, is die vreugde in die Heere? As die antwoord vanochtend ja is, dan kan ons met vreugde na die wet van die Heere gaan en luister by die Heere en sy wet sê, nie omdat die wet vir ons straf is nie, maar omdat die wet vir ons vreugde is, hoe om die Heere te dien. Kom ons luister vanochtend met die nodige eerbied en ons sag na Exodus 20. Exodus 20 vanaf vers 1. Toe het God al hier die woorde gespreek en gesê, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere, jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou.
Jy mag die naam van die Heere jou God nie ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, het u gehoor wat ons so pas saam gesing het? Laat u lyding sonder maat my tot heil wees en tot krag teen die sonde, skuld en mag. As kinders van God, die feit dat Jesus Christus vir ons aan die kruis gesterf het, het ons van alle heerskappy van die bose verlos. En daarom kan ons met die ware berou en opregte geloof ons toevlug tot Jesus Christus neem en vra vir vergifnis van sonde. In 1 Johannes 1 vers 9 staan daar, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Daarom, geliefdes in die Heere Jesus Christus, die feit dat ons verlos is, dit moet ons vreugde in die Heere wees. En omdat ons vreugde die Heere self is, kom ons doen belydenis van ons geloof en ons spreek die 12 artikels in ons harte soos volg saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Amen. Thank you.
ons almachtige drie-enige God. Ons sit met vreugde in ons harte vanoggend as ons net dink, wat een voorreg is dit om die naam te kan aanroep. Wat een voorreg is dit om nou te kan stil word en die naam te kan aanbid. Om die woord te kan open en daaruit te kan lees. Maar met opgewonde harte vra, Here, leer ons, spreek tot ons, praat met ons. Ons het 'n behoefte in ons hart om te verander en meer soos U wil te streef. Sodat ons as mens kan sê, dankie Here, dankie vir U grootheid, U almag, U genade, waarin ons elke dag kan leef. Ons wil vir U dankie sê vir die voorreg dat ons die kerk se deure kon oopsluit, hiernatoe kon ry, dat ons nie hoef bang te wees of bekommer te wees nie. Dankie vir elke gemeentelid wat hier is, elkeen wat opstaan en sê, ek het 'n behoefte om die Here in sy huis te dien. Maar ons dink ook aan elke gemeentelid wat daar by die huis is, wat ongesteld is. Elkeen wat swaar kry, ons dink ook aan hulle wat treur, wat na 'n moeder verlang wat nie meer by hulle is nie. Hoe kosbaar is dit dat ons met ons hart seer en ons vreugde na U toe kan kom, dat ons U kan aanbid vir alles wat ons het. Ons bid vir ons kinders, waar hulle ook in die einde van die week 'n vakansie gaan ervaar. Ons wil vra dat U met elke kindjie sal wees, dat hulle ook sal rus en hulle kragte sal opbou vir die laaste maand van skool wat voorlê, waar daar ook eksamens is. Ons dink aan ons matrikulante wat 'n tree nader is aan die eindeksamen. Ons weet, U is met hulle en U teenwoordigheid skenk aan ons vrede. En dit is waarvoor ons ook bid, dat ons in U liefde en U vrede ook op hierdie oomblik sal stil raak, omdat ons U wil dien. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing uit die woord van die Here vind ons vanoggend vanuit Psalm 137. Psalm 137 en ons gaan saam lees vers 1 tot en met vers 9. By die riviere van Babel is die opskrif. By die riviere van Babel, daar het ons gesit, ook geween as ons aan Sion dink, aan die wilgerbome wat daarin is, het ons siters opgehang. Want daar het hulle, wat ons as gevangenes weggevoer het, van ons die woorde van 'n lied gevra en hulle, wat ons verdruk het, vreugde deur te sê, sing vir ons 'n Sions lied. Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? As ek jou vergeet, o Jerusalem, laat my regterhand dan homself vergeet. Laat my tong kleef van my verhemelte, as ek aan jou nie dink nie, as ek Jerusalem nie verhef bo my hoogste vreugde nie. Here, bring in herinnering vir die kinders van Edom, die dag van Jerusalem, hulle wat gesê het, breek weg, tot op die grond met hom. O dogter van Babel, jy verwoeste, gelukkig is hy wat jou sal vergeld, wat jy ons aangedoen het. Gelukkig is hy wat jou kinders gryp en verpletter teen die rots. Tot sover lees ons saam uit die woord van die Here vanoggend. Vers 3 is ons teksvers.
Vandaar het hulle wat ons als gevangenis weggevoer het, van ons die woorden van die lied gevra, en hulle wat ons verdruk het, vreugde, dier te sê, sing vir ons een Sions lied. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, ons as mens is baie geneig om wanneer dinge skeef loop, een reaksie te hê wat nie eintlik reg is nie. Een reaksie van ontkenning, een reaksie van niks is fout nie. Kom ons noem een paar voorbeelde. As ons gediagnoseer word met 'n siekte, dan is ons so geneig om die simptome af te maak as, dis nie so erg nie, dit sal weer weggaan, ek sal weer beter voel. Dink maar aan ons huwelike. Die waarskuwingsligte flikker en het waarskie ons te sê, pas op, hierdie is besig om te gebeur en het loop skeef. Maar ons kyk ander pad. Staar ons blind daarteen in plaas daarvan om iets te doen daaromtrent. Die wêreldgeskiedenis vertel van volke en ryke wat op die rand was van ineenstortings. En wat doen hulle? Hulle hou speeles en feeste en sportgeleenthede. Dink maar aan ons eie wêreld vroeër die jaar, toe dit op die punt gekom het wat COVID-19 een baie ernstige mate ingeneem het. En die Japaneese het bly stry en gesê die Olympiese spele moet bly plaasvind. In ons geestelike lewens doen ons precies dieselfde. Ons kan baie maklik ongeërgd optree. Dis nie so erg nie. Dis nie 'n probleem nie. En weet jy, dis die laaste plek waar ons ongeërgd moet optree. Dis die laaste plek waar ons moet optree asof niks fout is nie. Hier in ons geleese Psalm gaan ons vir 'n oomblik stilstaan en ons gaan hoor wat is die wil van die Here. Ons gaan hoor met die Here tugtig ook diegene wat hy lief het. Maar hoe reageer ons as mens op grond van daardie tugtiging? Wat so wonderlik van die psalms is, het jy al opgelet, mens skryf verskillende soorte psalms. 'N lofpsalm, 'n dankpsalm, 'n bedevaartslied, 'n skuldbelydenis, 'n psalm waar mense smeek om hulp dat die Here hulle net moet hoor, 'n verlange na die Here soos Psalm 42. Maar wat wonderlik is van die psalms is die Here wil vir die mens iets leer. En die Here wil iets in hulle wakker maak om bewus te word van hom, sy teenwoordigheid. En dit is waarom ons vanoggend vir mekaar sê, maar is die Here jou vreugde in die lewe? Is die Here jou vreugde om hier uit te stap en te sê, maak nie saak wat nie, ek bly die Here dien. In ons psalm vind ons die volk Israel, die Judeërs, wat in ballingskap weggevoer is, en hulle sit in Babel. Wat skrikwekkend is, hulle ervaar die straf van die Here, want hulle was 'n ongehoorsame volk. Hoeveel keer het die Here deur profete vir hulle gesê, wees wakker, dien die Here met opregtheid, en dan dwaal hulle af. Dan aanbid hulle die gode van diegene in wie se land hulle woon. Dan ondertrou hulle met die vreemde volke in wie se lande hulle deurtrek. Alles wat die Here gesê het, julle mag dit nie doen nie. Verkeerde dinge waarmee die volk besig was, maar aan die ander kant ook, hierdie is dan die uitverkore volk van God. Maar hier sit hulle in ballingskap.
Hulle sit as het ware weg van die Here, kan ons mekaar sê. En weet jy wat is treffend? Hulle sit in vers 1 by die riviere van Babel en hulle huil. Hulle huil. Hulle huil oor alles wat hulle verloor het. Hulle huil omdat hulle verlang na Jerusalem, na die tempel van die Here, en dit is verwoes, want die Babyloniërs, toe hulle in ballingskap weggevoer het, het Jerusalem verwoes. So, eindelijk is daar ook nie meer iets om na terug te gaan nie. Maar hulle huil ook, omdat hulle berou het. En dit is baie belangrik wat ons nou vir mekaar sê. Hulle huil omdat hulle jammer is, hulle was so 'n ontroue volk gewees. Hulle is so hartseer dat vers 2 ons leer dat hulle sieters opgehang het aan die wilgebome wat langs hier die rivier van Babel was. Hulle was nie eers bereid om op hulle sieters te speel nie. En een sieter was een snaarinstrument, amper soos een harp. Geliefde, stel jezelf voor. Hulle sit daar by die rivier, hier by die waters en dink in die eie lewe, hoeveel keer het jy al by water gesit en kalm geword? Water gee ons altyd daar die rustigheid, daar die vrede, daar die wonderlike voorreg om te vergeet van alles wat chaos is. Stel jy daar die prentjie voor, hier sit 'n volk langs 'n rivier en hulle huil. Hulle sieters hang in die bome. Hulle wil nie 'n lied sing nie. En dan kom vers 3. En die Babyloniërs sê vir hulle, sing 'n lied. Sing 'n Sionslied. En vers 4 sê, hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Hier in haaglike omstandighede sit hulle. Vreemde gode, hongersnood, moeilike tye. Hoe kan hulle 'n vreugdelied vir die Here sing in hierdie omstandighede waar hulle is? En weet jy, 'n loflied is mos 'n reaksie van dit wat jy hier binne voel. 'N loflied is 'n roepstem. Het jy gehoor hoe sing ons vanoggend Gesang 39? 'N loflied tot eer van die Here. En dit het so heerlik opgeklink in die kerkgebou. Maar hier sit 'n volk en hulle sê dis nie nou tyd vir lofsang nie. Dis nie nou tyd om so in 'n gelag en 'n gejubel te leef nie. Trane, berou, verootmoediging, dit is wat hulle moet ervaar. Die Sionsliedere was vir hulle belangrik gewees, want dit is hoe hulle ook die teenwoordigheid van God besing het. Die Sionsliedere, die teenwoordigheid van God was ook vir hulle die beloftes gewees van God wat hy gedoen het. Beloftes van hy sal hulle sondes vergewe. Hy gee hulle nuwe harte om hom met oorgawe te dien. Hy sal hulle terugneem na hulle land daar waar hulle moet wees. Hy gaan hulle help om ook weer by die tempel hom te kan dien met oorgawe. Die belofte van sy seun wat aan die kruis gaan sterf. Die volle straf vir die mensdom se sondes gaan dra. Ons Here Jesus Christus. Maar ook die belofte van die Heilige Gees wat gaan kom. Ook die belofte van die wederkoms. Die dag van die Here wat gaan plaasvind. Geliefdes in die Here Jesus Christus, hoor u waarna hunker
hierdie mense wat by hierdie rivier sit en huil. Hulle hunker na God. Kom ons vra weer die vraag af. Is ons vreugde in die Here? Ervaar ons die vreugde van die Here ook daar waar ons op geestelike gebied somtijds probleme ervaar? Het jy al beleef dat jy geloof kwyn, dat het voel asof jy geloof besig is om uit mekaar uit te spat? Maar dat die vreugde in die Here jou weer terugroep om by ons stil te word. Het jy ook in hierdie tydperk van COVID-19 beleef, maar die kerk se deure is toe. Ons soek God, ons wil by God wees, ons wil hom dien, ons wil kom stil raak voor hom. Het ons ook al ervaar wanneer ons in sonde, in die struik van die sonde trap, dat ons wil begin huil, dat ons net wil sê, jammer Here, ons kan nie so aangaan nie. Dat ons as gelowiges in 'n wêreld leef, waar verkeerde praktyke in die orde van die dag is, waar ons letterlik staan en dis nie meer vir mense 'n probleem om te steel en te moor en seer te maak nie. Maar weet jy wat is die hartseer bo dit alles? Hoeveel van ons begin het goed praat? Vir hoeveel kerke is die woord van God nog die onfeilbare woord van God? Dit wil sê, ek glo dit met alles wat in my is. En ek loop nie net van huis tot huis en bevraagteken en saai twyfel oor die woord van God nie. Vir hoeveel van ons as gelowiges ervaar ons, dat wanneer ons voor die Here kan stil raak, dat ons nie anders kan as om in trane uit te bars nie, om ons skuld voor God te bely nie. Weet jy wat is hartseer? In die regte geselskap met die regte mense, as die ouderling nou by jy kom huisbesoek doen, of die dominee, of die diaken, en mens begin so 'n bietjie oor die kerk gesels, dan kan ons amper 'n uur lank oor kerksake gesels. Maar het jy agtergekom om een of ander rede so oppervlakkig? Ons wil nie te diep gaan nie. Want as ons te diep gaan, dan moet ons verantwoordelikheid aanvaar. Dan moet ons met mekaar deel en jou hart oopmaak en sê, wat gaan in jou hart aan? Maar is dit nie tyd dat ons daar uitkom? Dat ons harte oopskeer. Dat ons die vreugde om kinders van God te kan wees, werklik ervaar. Ons beleef ook daar, waar ons by 'n rivier wil sit en huil, waar ons sieters ophang en nie wil sing nie. Maar geliefdes in die Here Jesus Christus, hoor mooi hoe word ons aangespreek, geliefdes in die Here Jesus Christus, as verloste kinders van God met Jesus Christus se verlossing op ons harte geskryf, kan ons jubel, ons kan juig, ons kan vreugde liedere sing, maak nie saak wat nie. In die oud-testamentiese tyd het die mense beleef, God is in Jerusalem in die tempel, daar is hy. Daar waar hulle in Babel sit, in ballingskap, hy is nie by hulle nie. Hulle moet terug Jerusalem toe. Vir ons as kinders van die Here is dit nie waar nie. Elke oomblik van elke dag, oral waar ons gaan, is die Here met jou.
elke oomblik van elke dag, maak nie saak waar jy is nie, is die Here die een wat jou dra, wat jou lei, wat jou beskerm, wat vir jou sorg. Kom ons as gelowiges begin vanoggend en ons kyk nie in die omstandighede vas wat besig is om met ons te gebeur nie. Kom ons kyk op in die oë van Jesus Christus. Kom ons kyk op na die liefde van God en ons ervaar die vreugde van God in ons lewens om elke dag met oorgawe vir hom te leef. Jy weet nie wat gaan die gevolg wees? Om in die liefde van Jesus Christus met oorgawe te leef. Dit gaan die gevolg wees. Ons kan 'n Sionslied sing. Ons kan 'n vreugdelied sing. Want die Here is ons vreugde. Kom ons hou op om te maak asof niks fout is nie. En ons elkeen gaan hierdie week en ons gaan doen selfondersoek. Ons gaan staan vir 'n oomblik stil en ons sê, maar dien ons die Here met opregtheid. Is ons besig om met oorgawe vir die Here te leef? En dan begin ons daar om vir die Here lief te wees, omdat hy ons vreugde is. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God, ons loof en prys u heilige naam as ons nie dink daaraan hoe bevoorreg is ons. U het ons gered, u het ons vrygekoop ook van die skuld en die mag van die duiwel. U gee ons lewe om u met oorgawe te kan dien. Ons raak stil en ons vra dat u met elkeen van ons sal wees. Dat ons in hierdie week wat kom sal selfondersoek instel, dat ons onsself, elke een persoonlik voor u voete sal sit en sê, dien ons u met oorgawe, is ons vir u lief met alles wat in ons is. Ervaar ons die vreugde wat u vir ons is, ook in die probleme wat ons beleef. En dit is ons gebed vandag, dat ons so in u genade sal leef. Ons bid vir ons 10de maand, dankoffer maand. Here, u weet hoekom doen ons hierdie dinge en waarom is ons besig om ook hierdie fondse in te samel. En ons wil vir u baie baie dankie sê vir die afgelope jaar dat u ons gemeente gedra het. Dat u ons gelei het en beskerm het en dat ons 'n geleentheid soos hierdie kan reël en kan doen. Mag ons stil raak voor u. Mag ons u genade ervaar en u dien en dit ook in die wyse waarop ons betrokke raak. Dit gaan nie net oor geld wat ons gee en nou is ons saak reg en in orde nie. Nee, Here, ons wil u dien met ons hande, met ons voete, met ons stemme, met alles wat in ons is. Mag ons as gemeente dit ervaar in hierdie laaste paar maande van hierdie jaar. En Here, as dit u wil is, dat ons elke een weer volgende Sondag terugkom na u huis toe. Dat ons kinders sal terugkom na die verbondsonderrig. Dat hulle sal ervaar hoe wonderlik dit is om meer en meer van u te leer. Dat ons kinders ook sal ervaar. Dat hulle tot bekering kan kom, soos Paulus ook tot bekering gekom het op pad na Damaskus. En dat hy 'n verkondiger geword het van die evangelie, omdat hy vir u lief was. Mag ons kinders dit ook ervaar in hulle lewens. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Onse Here. Amen.
Lieve gemeente, ons vra net dat u sal onthou, ons gee ons dankoffers by die deure in, soos dat ons uitbeweeg, maar dat u net vanoggend vir 'n oomblik sal bly sit vir die nominasie geleentheid wat ons vanoggend het. Kom ons sing uit dankbaarheid saam, Psalm 149. Psalm 149. Sing tot Gods eer met lof en dank, 'n nuwe lied met nuwe klank, o al sy gunstelinge. Laat Israel voor sy maker juig, laat Sion voor sy koning buig, die Heer van alle dinge. Kom ons sing daarvan vers 1 en 2 tot eer van die Heere saam. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, ontvang die seën van die Heere en gaan leef met vreugde in die hart, oral waar jy gaan, met die vrede wat God aan jy gee. Die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God onse Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees, bly met ons elkeen. Amen.